My kosbare broers en susters, al ons liewe kinders, al ons vriende reg oor die wêreld wat by hierdie diens ingeskakel is, wat 'n voorreg om u te groet in die alombeminde naam van ons Here Jesus Christus. Wat 'n lieflike dag. Die lente is hier. Here het ons al reeds geseën met 'n lieflike reënby die afgelope week en ons eer en ons dank om daarvoor. Ons gebed is dat daar waar u na ons luister vanmôre en na ons kyk, dat u bewus sal wees van die Here se kosbare teenwoordigheid, dat elkeen van ons aangeraak sal word deur die Heilige Gees en dat ons van hierdie diens af sal opstaan en weggaan met oorwinning in ons hart. Kom, ons gaan net ons hoofde buig en onsself en hierdie diens aan die Here opdra. Wonderlike getroue Heer en Hemelvader, weer eens sê ons vir u dankie vir genade wat u aan ons verleen het. Dankie dat u ons deur 'n week gedra het, dat u vir ons gesorg het, dat u ons beskerm het, dat u voorsien het en dat ons ook vanoggend rondom u woord mag vergader. Dankie dat die Gees van u, die Heilige Gees, ons harte nou saam snoer, Here, as 'n gemeente en as u kinders, en dat u doel sal bereik ook deur hierdie diens. Ons bid vanmôre vir mense wat u nodig het, talle van ons gemeente wat siek is, Here, wat na u opkyk vir u aanraking, as hulle dalk ook na hierdie diens vanmôre luister, dat hulle sal bewus raak van u aanrakende teenwoordigheid. Wil u ons mense vertroos, wil u versterk, wil u bemoedig, en nie net hier waar ons boodskap uitgaan vanoggend nie, maar ons weet vanuit soveel kerke is daar vanmôre dienste wat uitgesaai word. Sal u woord waarheen u dit stuur, sal u dit suksesvol maak soos wat u dan ook beloof het. Ons vra al hierdie dinge in die kosbare naam van ons verlosser, die Here Jesus Christus. Amen. Kom, ons sing nou heerlik en hartlik saam, al is jy alleen, sing uit volle bors met ons saam. Baie dankie. I found a new way of living. I found a new life divine. I have the fruit of the Spirit. I'm abiding in the vine, abiding in the vine, abiding in the vine. Love, joy, health, peace, he has made them mine. I have a liberty, power and victory, abiding in the vine. I found a new way of living, I found a new life divine. I have the fruit of the Spirit, I'm abiding in the vine. Abiding in the vine, abiding in the vine. Love, joy, health, peace, he has made them mine. I found a liberty, power and victory, abiding in the vine. The King's highway, and this is the reason I sing and I shout, for Jesus came down and he lifted me up. He lifted me up from the deep miry clay. Jesus.
lifted me up. And through my seal, an erect dent on Jesus, the even now, but die soetste naam in engelekring en die soetste naam vir sterweling, die naam van ons Here Jesus Christus. Hoe heerlik om hom te aanbid en voor hom ons hart en ons hoof te buig. Ons maak die lieflike, kosbare, ewige, onveranderlike, ongebonde woord van die Here oop in die Nuwe Testament, die evangelie volgens Johannes en wel die 13de hoofstuk, Johannes 13. Ons lees vanaf die eerste vers, Johannes 13 vanaf vers 1. En voor die fees van die Pasga, dit is juis op hierdie Pasga fees dat hy gekruisig sou word, so dit was ure daarvoor. Voor die fees van die Pasga het Jesus, omdat hy wis, of in vandagse Afrikaans, omdat hy geweet het, dat sy uur gekom het, dat hy uit hierdie wêreld sou oorgaan na die Vader, en omdat hy sy eie mense in die wêreld lief gehad het, hulle lief gehad tot die einde toe. En gedurende die maaltyd, die duivel het dit al in die hart van Judas Iskariot, die seun van Simon,
ingegee om hom te verraai, het Jesus, omdat hy wis, omdat hy geweet het, dat die Vader alles in sy hande gegee het, en dat hy van God uitgegaan het, en na God heen gaan, van die maaltyd opgestaan en sy boeklere uitgetrek, en 'n doek geneem en dit om hom vasgemaak. Daarna het hy water in 'n bak gegooi, en die voete van die disippels begin was en afdroog met die doek wat hy omgehad het. Tot sover, die Heer seën sy geleese woord aan ons harte. Ons teksvers is vers 3, waar die skrif sê, het Jesus, omdat hy wis, omdat hy geweet het, dat die Vader alles in sy hande gegee het, en dat hy van God uitgegaan het, en na God heen gaan, van die maaltyd opgestaan, sy boeklere uitgetrek en 'n doek geneem, en dit om hom vasgemaak. Wil vanoggend met ons praat oor hierdie gedagte, naamlik die krag van sekerheid. Die krag van sekerheid. Onsekerheid, wat natuurlik die teenoorgestelde van sekerheid is. Onsekerheid kan baie maklik lei tot 'n gevoel van mislukking, van minderwaardigheid. Ja, dit kan angs by 'n mens opwek. Wanneer 'n mens seker is, is dit so onseker is dit so maklik om te twyfel, om moed te verloor, om tou op te gooi. Dit alles is die gevolge van onsekerheid. En dit alles teenoor die krag van sekerheid waaroor ons vanoggend met u praat. En dan wil ek dadelik tussen hakies, wanneer ek praat van sekerheid, wil ek dit onderskei van selfversekerdheid. Want selfversekerdheid grens baie keer aan verwaandheid. Nee, 'n kind van die Here put sy sekerheid uit ander bronne as die wêreld. Die kind van God se sekerheid maak dat hy staande bly in tye van beproewing. Sekerheid in 'n kind van God se lewe maak dat hy versoekings te bowe kan kom. Dat hy volhard in die stryd. Ja, en dat hy aan die einde van die dag, onder al omstandighede, die geloof behou. Ons sien dit so in die lewe van ons Here Jesus Christus. Jy het sekerlik opgemerk in ons geleesgedeelte, dat daar 'n paar keer staan, omdat hy naamlik Jesus wis, omdat Jesus geweet het, het dit hom tot 'n sekere optrede genoop. Sekerheid in die lewe van die Here Jesus Christus. Ons teksvers sê, hy het geweet waar hy vandaan gekom het, hy het geweet wat die Vader in sy mag gegee het, en hy het geweet waarheen hy op pad is. Hy het geweet dat hy van God uitgegaan het, wat die Vader aan hom gegee het, en waarheen hy op pad is. So sien ons dan, van die begin van sy bediening af, onder andere in Matteus, die 4de hoofstuk vanaf vers 1, waar die Satan 'n paar keer vir Jesus sê, as u die Seun van God is. Waar hy twyfel in die hart van die Here Jesus wou saai. Jesus was so seker wie hy was, waar hy vandaan gekom het, dat hy wel die Seun van God is, dat hy nie eers Satan geantwoord het op hierdie aantuiging,
of vir hom gesê het, man, ek is die seun van God, ensovoorts, ensovoorts nie. Hy het geweet waar hy vandaan kom. Hy het geweet wat hy van God het, en hy het geweet dat hy na die Vader terugkeer. Wanneer hy byvoorbeeld in Johannes die 11de hoofstuk by die graf van sy goeie vriend Lazarus staan, dan lees ons in Johannes 11 vers 41 en vers 42, dat Jesus tot sy Vader bid, en dan sê hy, ek dank u dat u my verhoor het, en hoor nou mooi wat sê vers 42, en ek weet dat u my altyd verhoor. Die krag van sekerheid maak, dat Jesus in hartseer omstandighede by 'n toegraf kan staan, met sekerheid, wat die Vader gaan doen, dat daar uitkoms en oorwinning gaan wees. En dan in ons geleese gedeelte, dit is 'n paar uur voordat hy gevange geneem sou word, voordat hy geslaan gaan word, verneder gaan word, voordat hy gekruisig gaan word. En in plaas daarvan om op homself te fokus en net oor sy eie omstandighede en sy eie krisis te dink, sien ons, sê die skrif, omdat hy geweet het dat hy van die Vader uitgegaan het, wat die Vader in sy hande gegee het, en dat hy na God terugkeer, het hy van die maaltyd opgestaan en 'n slawe doek aangetrek en begin om die voete van sy disippels te was. Sekerheid het gemaak dat hy in die donkerste uur steeds met sy bediening en sy taak hier op aarde kon voortgaan. En so my liewe broeder en suster, liewe kinders, moet dit ook in u en my lewe wees. Ek praat met ons vanmôre oor die krag van sekerheid. Soos Jesus, weet u en ek as kinders van die Here ook waar ons vandaan kom. En ons mag nooit vergeet waar ons vandaan kom nie. In die eerste plek leer die woord van die Here Jesus vir ons, in Efesiërs 2 vanaf vers 1, dat ons dood was deur ons misdade en ons sondes. Efesiërs 2 vers 12 leer vir ons dat ons was sonder Christus. Die laaste deel van vers 12 sê, sonder hoop en sonder God in hierdie wêreld, dus waar ons vandaan kom. Kolossense 1 vers 13 leer vir ons dat ons was in die duisternis en hy het ons oorgebring deur sy liefde in die koninkryk van sy liefde. Dis waar ons vandaan kom. Met ander woorde in klein Afrikaans gesê, ons was verlore. Die beste onder ons, want Romeine 3 leer vir ons vanaf vers 9, dat daar niemand van ons regverdig was nie. Selfs nie een nie. Vers 23 sê, ons het almal gesondig, en dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God. Dis waar ons was, dis waar ons vandaan kom. Maar God dank, soos Here Jesus, kan ons ook weet wat ons het, wat ons van die Vader ontvang het. Die oomblik toe ons ons hart en ons lewens aan die Here Jesus gegee het, toe ons hom die koning en die verlosser van ons lewe gemaak het en die Here van ons lewe, dan kan ons met volle sekerheid sê, ons het verlossing en vergifnis. Efesiërs 1 vers 7 sê, in hom het ons die verlossing deur sy bloed, die vergifnis van ons misdade, na die rykdom van sy genade. Ons het vergifnis. Ons is mense wat vergewe is, wat verlos is, deur sy kosbare bloed. Ons het in die tweede plek, het ons die wedergeboorte, soos wat Petrus skrywe, in 1 Petrus
1 vers 3. Geseend is die God en die Vader van ons Here Jesus Christus, wat ons die wedergeboorte geskenk het tot 'n lewende hoop. Ons is nuwe mense. Ons is wedergebore. 2 Korintiërs 5 vers 17 sê, as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge, dit waar ons vandaan kom, die ou dinge het verbygegaan en kyk, dit het alles nuut geword. Ons het wedergeboorte. Maar meer as dit, my broeder en suster, ons is kinders van die Here. Ons kan onsself kinders van die Allerhoogste God noem as gevolg van die wedergeboorte. Daarom kom die apostel Johannes in 1 Johannes 3 vers 1 en vers 2 waar hy sê, geliefdes, kyk watter groot liefde die Vader aan ons bewys het, dat ons kinders van God genoem mag word. Dan sê vers 2, nou is ons kinders van God. Ons het kindskap, ons het 'n hemelse Vader, ons behoort nou aan 'n ander familie. Waar ons vandaan kom, was die duiwel ons vader. Waar ons nou is, as ons Jesus aangeneem het, as ons wedergebore is, is ons kinders van God. Nou is ons kinders van God. Ja, behalwe dat ons sy kind is, het hy ook aan ons oorwinning beloof, terwyl ons hier lewe, terwyl ons hier die stryd voer, terwyl ons hier die pad loop. 1 Korintiërs 15 vers 57 sê, maar God sy dank wat ons die oorwinning gee deur ons Here Jesus Christus. Ons het oorwinning. Petrus sluit daarby aan in 2 Petrus 1 vers 3 waar hy sê, immers sy met 'n hoofletter, met ander woorde God, immers sy goddelike krag het ons alles geskenk wat tot die lewe en die godsvrug dien. Ons het alles wat ons nodig het. Hy gee dit vir ons. Soos die Here Jesus kan ons met sekerheid lewe en ons kan besef, ons kan hierdie stryd stry, ons kan hierdie pad loop wat ons nodig het. Geestelik, ja, selfs op materiële gebied, gee die Here vir ons sy goddelike krag het ons alles geskenk wat tot die lewe en die godsvrug dien. Maar behalwe dat hy vir ons alles gegee het wat ons nodig het, het ons ook die ewige lewe, die krag van sekerheid, die ewige lewe. Dit het hy vir ons gegee. 1 Johannes 5 vers 12 sê hierdie woorde, hy wat die Seun van God het, het die lewe, hy wat die Seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. Nou hoor wat sê vers 13, hy sê, dit het ek geskrywe aan julle wat glo in die naam van die Seun van God, sodat julle kan weet dat julle die ewige lewe het. Die krag van sekerheid, omdat ek die Seun van God in my lewe ingenooi het, omdat hy my Here en my saligmaker is, het ek die ewige lewe en dis opgeskrywe. Dit het ek geskrywe aan julle, sodat julle mag weet, sodat julle sekerheid kan hê. Dis wat hy vir ons gegee het. En ag, 'n mens kan baie meer oor hierdie dinge sê, maar ek haas my. Nie net het die Here Jesus geweet waar hy vandaan kom nie. Nie net het hy geweet wat die Vader aan hom toevertrou het nie. Nie net het hy geweet dat hy op pad is na die Vader nie. So moet u en ek ook weet waar ons vandaan kom, wat ons van hom ontvang het, maar ook waarheen ons op pad is. Ons is mense as kinders van die Here met 'n sekere eindbestemming. Paulus skrywe in Filippense 3 vers 20 hierdie woorde. Hy sê, want ons burgerskap is in die hemele.
van waar ons verwag die Here Jesus Christus, ons verlosser. Het is net baie interessant dat hierdie woordjie burgerskap, wat in die Grieks daar gebruik word, is dieselfde woord waar ons vandag die woord politiek gebruik. Hy skryf eintlik daar in vandagse terme, ons politiek is in die hemel. En ach, my broeder en sister, ons kan so maklik vasgevang word in politiek. Maar die skrif sê, ons burgerskap is nie hier nie. Dit gaan nie oor die, in die Bybel, of oor ek 'n boer is, of ek 'n Engelsman is, of ek 'n Zulu is. Het gaan nie oor my aardse nationaliteit nie. En baie keer is dit ook iets waarvan die Here ons moet verlos. Ons is baie keer so verknog aan ons nationaliteit, terwyl ons burgerskap op 'n ander plek lê. As ons die krag van sekerheid wil belewe, moet ons besef, ons gaan nie vir altyd hier bly nie. Ons politiek, ons burgerskap is in die hemele en ons, soos wat ek baie keer al gesê, dis amper al 'n klisjé vir my. Ons verwag nie 'n oplossing nie, hier op aarde nie. Ons verwag 'n verlossing. Ons burgerskap is in die hemele, van waar ons as verlosser verwag, die Here Jesus Christus. Weet u, selfs in die begin van die Bybel, het jou aartsvader Abraham, toe die Here hom geroep het, jy sien, hy kom ook iewers vandaan, as jy Genesis gaan lees, Abraham kom uit Ur van die Galdeërs, die huidige Irak, dis waar Abraham vandaan kom, waar hy afgode gedien het, waar hy ook dood was deur sy misdade en deur sy sondes, waar hy ook in duisternis vasgevang was, dis waar hy vandaan kom. Maar jy weet, die Here het sy weg langs gekom. En dan sien ons in Hebreërs die 11de hoofstuk vers 10, dat hierdie jou aartsvader, wat gehoorsaam sy rug gedraai het op sy verlede, dat hy, die skrif sê, hy het 'n stad verwag, wat fondamente het. Dit beteken maar net wat permanent is. Nie 'n tydelike blyplek nie. Hy het 'n stad verwag wat fondamente gehad het, waarvan God self die bouwmeester en die oprigter was. En as jy dan vers 13 gaan lees van Hebreërs 11, die laaste deel van vers 13, dan sien jy dat Abraham, jou aartsvader, het hierdie stad in die verte gesien, geglo en dit begroet, en hy terselfdertyd bely dat hy 'n vreemdeling en 'n bywoner op hierdie aarde was, net 'n verbyganger, op pad na 'n ewige woning. Sekerheid, die krag van sekerheid, ons weet waarheen ons op pad is, na 'n ewige stad, waarvan God self die bouwmeester en oprigter is. Dis vir my so mooi, Psalm 37, vers 31, en dit, ek haal dit aan uit die Nuwe Afrikaanse vertaling, want daar word dit vir my die mooiste vertaal. Psalm 37 vers 31 praat van die kind van die Here. Hy sê omdat die openbaring van God in sy hart is, is sy koers nie onseker nie. Omdat die openbaring van God in sy hart is, is sy koers, daar waar jy nou op pad is, is dit nie onseker nie, hy seker die openbaring van God in sy hart. Ons het die openbaring van God in ons hand, maar ons moet dit ook in ons hart hê, waarheen ons op pad is. Dit gee vir ons sekerheid, die openbaring van God. Ons is iewers heen op pad, 'n vaste eindbestemming. As Paulus oor hierdie wedloop praat, want dis die krag van sekerheid, dit gee aan jou
die vermoë om te volhard in die moeilikste omstandighede. Dan kom Paulus en hy skrywe vir ons hierdie woorde. Dink dit is 1 Korintiërs 9 vers 26 waar hy sê, ek hardloop nie soos een wat onseker is nie. Ek hardloop met sekerheid, want ek weet waarheen ek op pad is, soos Jesus. As ons hierdie sekerheid het, waar vandaan ons kom, waar hy ons uitgehaal het, as ons weet wat die Here vir ons gegee het, beskikbaar gestel het deur sy kruisdood, as ons weet waarheen ons op pad is, dan kan ons hierdie stryd met sekerheid stry. Ek sluit af met 'n vers wat ek vir u wil lees uit Hebreërs die 6de hoofstuk. Hebreërs 6. Lees ons saam die volgende vers 11 en vers 12. Hoor wat skrywe die apostel Paulus hier. Hy sê maar ons verlang dat elkeen van julle dieselfde ywer mag toon, hoor nou mooi, om te kom tot die volkome sekerheid van die hoop tot die einde toe, sodat julle nie traag word nie, maar navolgers van hulle wat deur geloof en lankmoedigheid erfgename van die belofte is. Hy wil vir ons sê, hy wil ons bemoedig, dat ons nie ons ywer moet verloor nie, maar dat ons tot volkome sekerheid sal kom van die hoop. Dit waarheen ons op pad is, tot die einde toe, dat ons nie sal traag word nie, maar dat ons navolger sal word, en dit gaan hier oor Abraham, want as jy vers 13 gaan lees, dan sien jy dit gaan oor Abraham, dat ons soos hulle erfgename van die belofte sal word. My liewe broeder en suster, mag ons moed skep, mag ons fokus op hierdie sekerhede wat die Here vir ons nagelaat het, mag ons daarin lewe, mag ons daarin wandel, volkome sekerheid, dan kan hierdie wêreld maar angsvallig raak, dan kan die nag nog donkerder word. Ons as kinders van die Here weet, soos Jesus in sy grootste krisisuur, ons kan ons lewe leef, want ons is in die plan en in die wil van God. Kom ons bid saam. Wonderlike, getroue Heer, dankie vir u woord. My gebed is dat u dit deur die Heilige Gees aan ons aller harte sal verduidelik. Baie dankie dat u ons nie in die duister gelaat het nie, maar dat u aan ons sekerheid gegee het. Dankie dat ons kan getuig dat u het ons uitgehaal uit die modderslyk. Toe ons verlore was, het u ons kom red en ons geplaas in die koninkryk van u liefde. Dankie dat ons seker kan wees, dat ons aan u behoort, dat ons sonde vergewe is, dat ons verlos is, dat ons nuwe skepsels geword het deur die wedergeboorte, dat ons onsself kinders van God mag noem. Ja, dat u aan ons oorwinning gegee het, alles wat tot die lewe uit die godsvrug dien, en bo alles die ewige lewe. En dankie, dat het nie vir ons onduidelik is, waarheen ons as kinders van u op pad is nie. Dankie vir die Godstad. Dankie Here, dat ons daarna kan uitsien, dat ons soos Abraham van ouds, dit in die verte kan sien in die geestesoog. En ag Here, eintlik is dit nie meer ver vir ons nie, maar naby. Dit het al naby gekom. En dat ons dit kan glo en dat ons dit kan begroet. Sal u vanmôre die wat moedeloos is optel. Sal u die wat hartseer is troos. Sal u die wat siek is aanraak. Sal u die wat gaan sit het
weer by hulle hand gryp en hulle oprig, Here, dat ons sal kom tot die volkome sekerheid van die hoop, tot die einde toe. Help ons om nie traag te raak in die ywer nie, maar dat ons nou ons beste sal insit, Here, nie deur ons eie krag of ons eie vermetelheid nie, maar met die krag wat U beloof het aan die wat op U vertrou, in Jesus naam. Amen. En nou, my broeder en suster, gaan ons aansit ook aan die nagmaaltafel. Met hoeveel sekerheid het die Here Jesus nie net daar die pad gestap, ook die pad van die kruis. En eintlik, my broeder en suster, het hy vir ons 'n kwitansie nagelaat. Die tafel, die beker en die brood is 'n kwitansie wat vir ons sê die prys is betaal. Jy hoef nie te twyfel nie. Soos wat Romeine 5 vir ons leer in vers 8 en in vers 10 waar hy sê God bewys sy liefde tot ons daarin dat Christus vir ons gesterf het. Dat hy vir sondaars gesterf het toe ons nog sondaars was. Sekerheid. So die tafel van die Here is 'n simbool van sekerheid. Dis gedoen. Dis afgehandel. Dis volbring. Die prys is betaal en ons kan nou daaraan sit soos aan 'n feestafel en dink aan wat die Here vir ons gedoen het. As u 'n individu is, kan u jouself bedien. As u 'n gesinnetjie is, dan kan een van u die res bedien. Ek gaan vir u skyfies wys en net so 2 skrifte nog gee en daarna gaan ons luister na 'n musiekstuk soos deur Josia gespeel en terwyl die musiek speel, dan bedien u mekaar. Baie dankie. Ons weet dat die nag waarin deur Jesus verraai is, het hy brood geneem en dit gebreek en Paulus skryf daarvan in 1 Korintiërs 11 vers 24 en hy sê, neem, eet, dit is my liggaam wat vir julle gebreek word. Doen dit tot my gedagtenis. En amper kan ons daarby voeg, want dit gee vir julle sekerheid as julle daaraan dink. En dan het hy ook dan na die ete het hy die beker geneem, 1 Korintiërs 11 vers 25 waar hy skryf en sê hierdie beker is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit so dikwels as julle daaruit drink tot my gedagtenis. Onthou wat ek vir julle gedoen het, want dit gee vir julle sekerheid. Baie dankie, kom ons sit aan en ons dink aan die groot daad wat die Here Jesus gedoen het.
ons sê baie dankie aan Josia ook vir hierdie klavierspel. Ja, as die Here wil in ons lewe, dan is hy volgende Sondag hierdie tyd 'n getroude man. En dan is dit die leenes vir my en vir Maggie, want dit sal die eerste keer in 39 jaar wees, dat ons nie meer 'n kind in die huis het nie. Ons oudste seun is 39, so daarna het Pastor Hannes gekom en Josia. Nou, dis maar hoe die lewe is, maar mag die Here ook vir hom en sy manfa baie, baie ryklik seën. Ons gaan 'n slotlied sing uit ons harte uit en ons dank die Here dat hierdie lied spreek ook van sekerheid in ons lewens. Kom ons sing saam. Ek is 'n nuwe skepping deur sy woord, ek verder genoem. Die oue is verby, dis alles nie, in Jesus naam. Ek is 'n nuwe skepping deur sy woord, ek verder genoem. Die oue is verby, dis alles nie, in Jesus naam. Nog een maal. Ek is 'n nuwe skepping deur sy woord, ek verder genoem. Die oue is verby, alles nie, in Jesus naam. So dankie my kosbare broers en susters en ons kinders, dat u hierdie diens met ons meegemaak het. Ons vertrou dat in die hart is daar vrede, is daar sekerheid, is daar 'n afwagting. Ons stap 'n pad wat ons weet waarheen ons naartoe gaan. Ontvang die seën van die Here. Nou bid ons dat die wonderlike liefde van God ons Vader, die groot genade van Here Jesus Christus ons Verlosser en die troostvolle gemeenskap van die Heilige Gees met ons sal wees totdat Jesus kom. Amen. Nou is daar net twee laaste skyfies soos gebruiklik en ons wil daarom ook net sê dankie vir die terugvoering. Dankie dat as u versoek het, dat u ons daarvan in kennis stel, ons hou aan om vir mekaar te bid. Op die skerm verskyn ons gemeente se bankbesonderhede, want ons weet dat u ook in hierdie lockdown periode getrou is en getrou wil wees, ook op hierdie gebied, daarom kan u die Here se tiende en u offergawes inbetaal deur elektroniese oorplasing. Andersins kan u dit vir ons na die kerkkantoor toe bring as u geleentheid sou vind. U moet net eers een van ons pastore kontak of vir Suster Alta sodat hier iemand by die kantore kan wees. Of andersins kan u dit een kant hou tot wanneer ons weer by mekaar kom. Baie baie dankie. Die Here seën u. En dan ons normale skrifte vir oordenking en die vraag wat ons vanmôre vra is, wat bring sekerheid in 'n kind van God se lewe? En daar kan u drie skrifte gaan lees, Spreuke 14 vers 26, Lukas 1 vanaf vers 1 tot 4 en dan ook Filippense 3, die eerste vers. Die Here seën u elkeen baie ryklik. Amen.